Rugby, sonskyn, boerewors, braaivleis, alles dinge wat so tipies Suid-Afrikaans is. Veral ons sonskyn. Ons woon immers in die sonskynland en is dit nie so nie dat ons in hierdie land vir ons van die mooiste sonsondergange en sonsopkomste in die hele wêreld het. Geen wonder daar is al liedjies geskryf juis oor die son, soos Valiant Swart se Sonvanger. Sal jy vir my die son kan kry? Daar's 'n huisie in my hart waar die son kan bly. Sal jy vir my die son kan steel? Daar's 'n plekkie in die tuin waar die son kan speel. Maar ons weet God heers oor die son, die maan en die sterre, want hy het alles geskep. En ons besef ook dat ons tyd eintlik bepaal word deur die son, deur die feit dat die aarde om sy eie as draai wat ons sonsopkoms en ondergang bepaal en ook die feit dat die aarde rondom die son draai wat ons seisoene en jare bepaal. En nou het ons gekom aan die einde van nog so 'n siklus waar die aarde reg rondom die son gedraai het. My wens vir jou is dat wanneer die son hierdie jaar op 31 Desember die laaste keer ondergaan, dat dit vir jou sal ondergaan met al die seer en die pyn en die kwaad van die jaar wat verby is. En wanneer die son vir die eerste keer sy kop uitsteek op 1 Januarie, dat dit sal opkom met nuwe hoop en lewe en lig en vreugde vir die jaar wat voorlê. Mag jy in hierdie nuwe jaar omvou word deur die warmte van God se liefde en mag hierdie vir jou 'n baie geseënde nuwe jaar wees.